Wee môre vriende, dis vandag Donderdag 24 Maart 2022. Ek wil vir die oggend aan julle voorhou um, Psalm 18, eh uh, Psalm 18, 'n verskriklike uh, mooi Psalm wat ons ken. Ehm um, en ek het gehoop dit bring ook vir julle uh, sommer net so rustigheid in julle hart. David is aan die woord, uh, vriende, en hy sê die volgende. Hy sê die Here is my rots vers 3. Die Here is my rots, my skuilplek en my redder. My God, my rots by wie ek skuil, my skild en sterk verlosser. My veilige vesting, kom sê dit, Dawid, net uh, vriende, ongelooflike woorde wat Dawid sê. Here ek vertrou op hier David. Julle ken ons ken David se geskiedenis vriende. Hoe David 'n pad met die Here stap. Hoe David van kleins af by die Here is. David vertrou die Here 100%. So dit dan so mooi wanneer hy hierdie woorde kom sê. Die Here is my rots en my skuilplek en my redder. Geloofsbelydenis oor en oor vriende. Waar dit kom sê, uh my God By rots by week skuil my skild en sterk verlosser my veilige vesting. Dawid wat bely en sê hierdie God glo ek 100%. Ek vertrou op hierdie God 100%. En dan sê hy In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep hom om hulp en na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp en hy luister naby. Geen twyfel by Dawid daarin mag jy en ek ook vir die, die dag aan om te weet vriende dit is ek en jy dat die Here roep hy is daar vir jou en dit staan hierdie hele ding van Dawid staan in 'n innige lewende ons eerste ware innige lewende verhouding met die lewende God self God vriende sal jou nooit teleerstel nie Here baie dankie vir hierdie woorde Here gee dit ons dit sal vertrou sal aanneem Here en ons geloof in ons lewe daarop hou vriende Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vir die ja, dan begin ons ver oggend by ehm um, die eerste brief van Johannes. Nou ons het eilik gister al klaar begin daarmee. Ek het maar ek het 'n bietjie vir julle die agtergrond geskets sodat 'n ou nou mooi wanneer ons nou deur Johannes lees, ons kan dit kan verstaan. Ek het vir julle gesê Dit gaan oor dwaaleraars, dit gaan oor jou gnostisisie, waarvan jou dokkie doktisme, vriende, deel was van die gnostiese leiers. Gnostisisie, hulle sê, is eintlik oor liggaam en siel skei, skei hulle dit. Die gnosis, kennis goddelike saad wat hulle glo het, by geglo het binne in hulle is, so wat doen hulle? Hulle het hierdie dink aan hierdie spesiale verhouding van God of met God maar hulle liggaam behoort aan die bose materiële god so hy hulle kan maar doen met hulle liggaam eintlik net wat hulle wil nê so dit amper hierdie skeiding jy moet nie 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 hulle hulle het hierdie skeiding en uh, wat hulle maak is en dis eintlik jul liggaam en jul siel hè en dis mos nou ons en dan die doketisme vriende skynbaar hulle sê dat die met die doop van Jesus het die goddelike Christus net op Jesus neergedaal en toe weer terug gegaan hemel toe en so hulle sê eintlik daardeur dat go, Jesus is nie is nie is nie inderdaad ook god en mens nie is net 'n mens en dan gaan Jesus op die ou en net dood nê nee, dit is eintlik waar waar dit gaan hulle glo nie in die opstanding en al daai tipe goed nie en daarteenoor gaan hierdie hele eerste brief uh, van uh, van Johannes natuurlik. So kom ons lees vriende hierso vanaf vers 5 in die lig daarvan as jy hom dan lees, dan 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 is dit heeltemal anders as jy as jy die brief lees, nê. Nee, vers 5 van 1 Johannes 1. Dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en dan aan julle verkondig. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. En dan kom sê en ek het dit gister ook so baie so aangehaal. Daar kom sê hy as ons beweer dat ons aan hom deel het. Want onthou nou hierdie dwaaleraas het gesê, hulle deel aan God. Will, hulle, hulle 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 sê hulle, hulle sê, daar is daar's mos net twee dinge daaroom nie. Nou want, want ons glo mos nou. Dan kom sy hy. As ons beweer dat ons deel het en ons lewe in die duisternis lieg ons en hanner ons nie volgens die waarheid nie want wat het hierdie een ges doen wat het op hulle liggame gedoen het met hulle wil so hulle telepleeg bedrog hulle seksualiteit is eenvoudig pervers en so kan ons aangaan met 'n klaam god wat hulle verkeerd doen hè en hulle het eintlik geweer hulle, hulle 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 lewe in die lig hè nou kom sê Johannes hulle kom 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 laat ek gou-gou vir hulle vertel as jy beweer dat jy aan die Here deur het en jy lewe in die duister mis Daar lê hy mos te man, mo sê hy vir hierdie vir hierdie vir hierdie dwaallers wat hierdie dwaallinge begin intrek hier binne die gemeente. Gaan hy aan? Sê hy, "Maar ons in die lig lewe soos hy in die lig." Ons as ons, ekskuus oh, nog, maar ons, maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seën ons van elke sonde, nê? Maar as ons in die lig lewe, so, ons wat in die lig lewe, ons wat aan Jesus Christus vashou, ons wat aan daan vashou dat hy vir ons gekruisig is, kom sê Johannes, nê. Ehm um, um, as ons uit uit hierdie gemeenskap met Jesus Christus en wanneer ons dus dan iets verkeerd doen, dan reinig die bloed van Jesus ons van alle sonde. Nou Onthou nou hierdie oues het eintlik ons maar gesê hulle kan nie sondig doen nie. Want as jy nou hierdie verhoudingetjie het met God, hierdie geestelike verhouding, jy kan maar doen met jou liggaam net wat jy wil want hy hoort eintlik hulle bose materiële God. Hoe kan jy nou sonde doen? Ek bedoel want jy want, want jy moet jy is die goed geskei totaal en al. So jy leef in 'n voors paradise eintlik. Dit is wat Paulus uh, Johannes van hom sê. Dan gaan hy aan, kom sê hy, dan sê hy weer, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, né? As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Dit sê hulle wat hy hier gesê het. Maar as ons in die lig lewe, soos soos ons in die lig gesê het, ons met mekaar deel in dieselfde gemeenskap, net bo dit sê hy, as ons beweer dat ons aan hom deel het en ons skielik <coughs> in ons lewe in die, die duisternis lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie, kom sê die hy dieselfde so hiersoné ehm um, as ons beweer dat ons die son het, die bedrieg ons onsself en as dit waar is nie in ons is so. So, so Johannes Christus is baie duidelik hieroor om te kom sê, hoorie se uh, moenie vir een oomblik hierdie mense glo wat besig is om onder julle beweegers besig om 'n vals leer onder julle te te kom uitlewe. Hulle beweer dat hulle in die lig is, maar hulle is nie in die lig nie want hulle het die liggaam en die siel van mekaar geskei. Hulle het hierdie hierdie gnoses gedink hulle het hierdie gnoses, hierdie kennis wat hulle net met God swaalfende babbel kan lewe. Ou Willow Feder optree in die normale lewe sê hulle het eintlik niks daarmee te doen nie want dit behoort net bose God, so hulle het in die liggaam en die gees eintlik toe tentaal vir mekaar geskei en eintlik in 'n vals paradys gelewe en daarom kom sê Johannes vir hulle as jy beweer dat jy hierdie gedoen dan bedrieg jy jouself. As jy beweer dat jy dit doen sê hy dan handel jy nie volgens die waarheid nie. Uh hy was baie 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 duidelik daaroor geweest en dan gaan hy aan en sê, maar as ons ons sondes bely Hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Ehm um, nou nou weer eens hierdie ouense dit nodig. Daarom het die, die gekruisigde opgestaan en Jesus vir hulle geen sin gehad om, nie. Nee, hoekom? Want hulle kon ons nou nie eintlik sonde doen nie. Want hierdie liggaam vir hulle aardse liggaam vir hulle behoort aan die materiële bose god en hulle het mos nou hierdie verhoudingie met God, hierdie die bubble verhoudingie wat hulle het en die goddelike saad wat hulle glo binne hulle is, nê? So En nou kom so hulle hulle waarvoor kan hulle nou gered word hè daarom eintlik in 'n sekere sin ja, verwerp hulle Jesus nê en dit moet ons baie mooi hoor in ons tyd is dit ook so vriende dat jy kan mense kry wat wat inderdaad dink hulle is kinders van die Here maar hulle het so klomp ander filosofieë wat hulle aanhang dat as jy mooi gaan onderskei en luister na wat hy sê praat hy eintlik strooi nê En, die, en en dan dit is wat wat, joh, wat Johannes kom sê maar maar as ons ons sondes bely hy sê is hy getrou en regverdig hy vergeef ons sondes en alles oor alle onregte. As ons beweer, nou nou sê weer daar, as ons beweer dat ons nie gesondig het nie, he, maak ons hom tot 'n leienaar in sy woord in nie in ons nie, want dis wat hierdie ouens gedoen het. Hulle het net gesê ons kan hierdie sondig, skeiding tussen liggaam en gees. So ehm um, die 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 die, die, die liggaam boort tot die boosheid van Gods ons kan die sondig het. Dan sê as jy beweer dat jy nie sondig en hey, um, dan uh, dan as jy 'n Lenaar, né? Dan as jy 'n Lenaar, maak jy eintlik vir God tot 'n uh, Lenaar. Dan gaan hy aan en dan sê hy Dis nou 'n wonderstuk te wel, maar dit mos ons ons nie hoofstukke uh, altyd gewees nie. Ons het mos maar die hoofstukkies insit. Die dit, dit skryf ek aan julle my liewe kinders dat julle nie moet sondig nie. As een van ons sondig Ons het Jesus Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Hy is die, hy is die verzoening vir ons sondes en nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die wêreld. Ehm um, so ek wil vandag net daar eens ophou vriende. So jy onthou is 'n hele die hele eerste gedeelte gaan oor 'n uh um, gaan oor oor 'n konfrontasie eintlik met 'n nuwe leer wat daar ingeslyp het wat die wat die liggaam en die siel die die gees en die liggaam van mekaar geskei en in Johannes Spreuke direk aan uh in hierdie gedeelte wat ek nou met julle gedeel het. Dit is ouer eintlik vandag net so 'n bietjie toeligting nê nee, uh um, vir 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 ons almal. Here, dankie dat ons weet dat Jesus inderdaad vir ons kom sterf het. Here dat hy opgestaan het en dat hy weer kom. Here. Dankie vir die voorreg wat ons het om u in die woord te leer ken. Die voorreg wat ons weet dat Jesus inderdaad vir elkeen van ons gesterf het aan die kruis en dat hy dat hy inderdaad te gelykheid God en mens is. Here dat dit nie maar net 'n menslike Jesus is en 'n goddelike Jesus is aan bo erns en dat die die goddelike Jesus eintlik nooit op die aarde was nie, want dit is wat hierdie ouens sê. Here, dankie dat ons weet wat die waarheid is. Vriende, mag julle inderdaad van God se liefde bewus bly, Jesus Christus se genade, die Heilige Gees se so teenwoordigheid. Amen.